God se plan. Handelinge 9 vers 31 sê: Die kerk dwars deur die hele Judea, Galilea en Samaria het vrede beleef en is opgebou. Hulle het met ontzag voor die Here geleef en met die bemoediging van die Heilige Gees het hulle getalle toegeneem. Alhoewel deelname aan die georganiseerde kerk vandag in die gedrang is, moet daar geen twyfel wees dat die kerk God se kerk en God se plan is nie. Die kerk het die ware geloof oor millennia aan ons oorgelewer en dra dit steeds aan ons kinders oor as ons hulle stuur. Die kerk verkondig die evangelie oor die ganse aarde. Die kerk maak 'n reuse verskil aan die nood om ons en in die wêreld. Die kerk is God se alternatiewe en liefdevolle gemeenskap, al kry ons dit nie altyd reg nie. Die kerk, nie 'n Christen hier of daar nie. Daar kan geen twyfel wees dat elke Christen iewers by die sigbare georganiseerde kerk betrokke sal wees nie. Dis ook God se plan vir jou. Die vraag is net waar en hoe. Onthou, jy kan nie by die huis geestelik groei nie. Christendom gebeur in verhoudings. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, wys my waar in die honderde en duisende organisasies wat saam Jesus se kerk uitmaak, ek inpas om 'n verskil te maak. Waar kan ek leer? Waar kan ek my lewe deel? Waar kan ek dien? Amen. Die Here seën jou.